Loof die Heere, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Geliefdes, genade en vrede word die ryklik geskenk van God ons Vader, van Jesus Christus ons Heere en van die Heilige Gees. Amen. Groet. Laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van gesang 207 verse 1 tot 5. Oh.
Kom ons belui ons geloof, saam met die kerk van alle eeuwen. Ek glo in die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Ons sing Psalm 396 verse 1, 3 en 4. Die wet dient vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisende geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. Jy mag die Here, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land waar die Here jou God vir jou gegee het. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbeeg pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons sing Psalm 238 verse 1 en 3.
van U. Geliefdes, ek lees vir ons uit die woord van die Here uit 1 Korintiërs hoofstuk 1 vanaf vers 18 tot en met hoofstuk 2 vers 16. Christus, die krag en die wysheid van God, en dan Paulus' prediking en die openbaring deur die Gees van God. Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan. Maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Daar staan toch geskrywe, die wysheid van die wyses sal ek vernietig en die geleerdheid van die geleerde sal ek tot niet maak. Waar is die wysgeer van hier die wereld nou? Waar die skrifgeleerde, waar die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wereld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God in sy wysheid, dat die wereld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking wat vir die wereld onsin is, die te red wat glo. Die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot en vir die ander is dit onsin. Maar die, vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Wat vir die wereld die onsin van God is, is groter wysheid as die wysheid van mense. En wat vir die wereld die swakheid van God is, is groter krag as die krag van mense. Dink maar net, broers, aan wat julle was toe julle geroep is. Volgens die opvatting van mense, was daar nie baie geleerdes of baie invloedrykes of baie mense van aansien onder julle nie, en toch, wat vir die wereld onsin is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam, wat vir die wereld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam, en wat vir die wereld sonder aansien of betekenis is, ja, wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is tot niet te maak.
Voor God het geen mens dus iets om op te roem nie. Aan God is dit te danken dat jullie met Christus Jezus verenig is. Hij het voor ons geword die wijsheid wat van God komt, die vrijspraak, die heiliging en die verlossing. Daarom soos daar geskrywe staan, die wat wil roem moet in die Here roem. Wat mij betreft, broers, toen ik naar jullie toe gekomen het, om die geheimenisvolle waarheid van God aan jullie te verkondigen, het ik niet met hoë woorden of groot geleerdheid gekomen. Ik heb mij voorgeneem om met jullie over niks anders te praten als over Jezus als die Christus. En wel oor hom as die gekruisigde. Bewus van mijn zwakheid en met groot angst en huivering het ek na julle toe gekom. Die boodskap wat ek verkondig het julle oortuig. Nie deur geleerdheid en welsprekendheid nie, maar deur die krachtige werking van die Gees. Dis is julle geloof niet op die wijsheid van mensen gegrond nie, maar op die kracht van God. Toch is dit wat ons verkondig wijsheid, maar niet voor die wat daarvoor rijp is. En dan is dan een wijsheid wat niet van hier die wereld is, of van die heersers van hier die wereld nie. Hulle is buitendien aan die ondergaan. Wat ons verkondig, is die wijsheid van God. Die verborgen waarheid wat bedek was en wat God van eeuwigheid af voor ons voorbestem het tot ons eeuwige heerlijkheid. Niet een van die heersers van hier die wereld het hier die wijsheid geken nie. As hulle dit geken het, sou hulle nie die Here van die heerlijkheid gekruisig het nie. Maar soos daar geskrywe staan, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van een mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaakt vir die wat om lief het. Aan ons dan het God het dier die Gees bekend gemaakt, want die Gees deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Wat er mens ken die verborgen dingen van een mens, behalve die Gees van die mens wat in hom is, so ook ken niemand die verborgen dingen van God nie, behalve die Gees van God. Die Gees wat ons ontvang het, is niet die Gees van die wereld nie, maar die Gees wat van God komt. So weet ons wat God ons uit genade geskenk het. Dit verkondig ons ook, niet met geleerde woorden wat die menselijke wijsheid ons leert, nie, maar met woorden wat die Gees ons leert. So verklaar ons geestelijke dingen aan mensen wat die Gees heet. Die mens wat niet die Gees van God heet, nie, aanvaar nie die dingen van die Gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hij kan dit ook niet verstaan, nie, omdat dit geestelijk beoordeeld moet worden. Die mens wat die Gees van God heeft, kan die waarde van alle dingen beoordeel, maar zelf kan hij dier geen mens beoordeel worden. Daar staan geschreven: wie kent die gedachten van die Here? Wie zal om raad geven? Maar ons het die Gees van Christus. Geliefdes, tot zover lees ik voor ons dan uit die woord van die Here. En ons is werkelijk gelukkig wanneer ons hier die woord hoor, die woord in ons harte bewaar word deur die krachtige werking van God die Heilige Gees. En ons dan elke dag in die vertrouwen kan leven. Kom ons bid saam.
ons liefdevolle hemelse Vader. Ons is vanmorgen hier bij mekaar, o Heere, in u huis, rondom u blye evangelie woord, in u heilige teenwoordigheid. Ons is hier omdat u ons tot hiertoe gebring het. Uit onszelf zou ons niet hier gewees het nie, o Heere, maar u het deur die werking van die Gees in elkeen van ons harte daar die begeerte gegee, die dankbare verantwoordelijkheid gegee om vanmorgen op te komen naar u huis toe. En Heere, hier in u huis het elkeen van ons een speciale plek, een genade plek. Deur Jesus Christus het ons vrye toegang tot u. Ons dank u daarvoor. En ons is hier om te luister na u blye evangelie woord, u genade en liefde in Jesus Christus, ons heiland en ons verlosser. U genade en liefde wat so diep ingryp in elkeen van ons harte. En daarom, o Heere, ons kan nie anders nie. Daar is vir ons niks beters as om hier by u te kan wees nie. En hoewel ons weet, o Heere, u word nie vasgevang deur menslike strukture nie, weet ons dat u juis hier is en juis hier met ons bezig is. Hier is u bezig om ons in die geloof te voed en versterk, want u sê self in u woord, die geloof, daar die wonderlike gave, om op u te kan vertrou en aan u vast te hou. Die geloof kom dus deur die prediking wat ons hoor, en die prediking wat ons hoor is die verkondiging van Christus. Ons dankie ook, o Heere, dat ons hier vir u gemeente kan wees, dat u dit so beskik het, en dat ons elke Sondag dan deur u geroepe dienaar die blye evangelie kan hoor. Heere, maar ons weet ook dat ons lewe in een gebroke en een verijdelde lewe en wereld. Hier vertroos u ons, bemoedig u ons, versterk u ons, maar in hierdie gebroke lewe en wêreld kom die ding op ons pad wat ons nie wil hê nie, wat ons nie voorsien het nie, wat ook vir ons moeg en moedeloos maak. Maar o Heere, u is die een wat vir ons help. En daarom kan ons hulle wie probleme het, hulle wie siek is, kan ons hulle met die grootste vrymoedigheid aan u toe vertrou, want Heere, u is ons helper en ons God. Ons dankie ook dat ons u kinders is, dat u vir ons lief het en dat u vir ons geroep het, dat hy vir ons uitverkies het.
en dat U vir ons gebruik. Seën ons nou met die verkondiging van die woord. Seën ons saam wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, ons sing weer saam. Ons sing uit Gesang 531, die eerste en die tweede verse. Ek gaan aan die albei die verse voorhou, omdat die woorde dan ook so mooi is. Ons Heere God van al vermoë, U sal ons met U guns omvou. U gee aan blindes nuwe oë, Heer, U laat hul op U vertrou. Ons volg getrou U gee se leiding. God, U is Heer, U skenk bevryding. Ons harte sing van U genade, Heer, U is steeds getrou en goed. Ons prys U vir U reddingsdade, ons God wat altyd ons behoed. Ons wy aan U ons hele lewe. U eer is hier ons hoogste strewe. Al twee die verse. Geliefdes, ons tekst vir die prediking is vers 24, hoofstuk 1 vers 24 en 2 vers 9. Maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. En wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, en wat aan die hart van 'n mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die groot hervormer, Martin Luther, het vir Erasmus die humanis en die akademikus hierdie woorde gesê. Hy het vir hom gesê, die geloofswaarhede in die skrif
Dit wat ons elke zondag bely, waarvan Christus die kern is, Godse genade en liefde in Jesus Christus. Hy het sê die geloofswaarhede in die skrif, wat bokant die begrip van die mens is, staan vir 'n Christen vas. Dit is vir 'n Christen vaste beginsels. En 'n Christen twyfel nie oor die geloofswaarhede van God se woord nie. Al klink dit so onlogies vir die menslike verstand. Twyfel 'n Christen nie daaroor nie. En 'n Christen wil nie alles in die woord van God met sy verstand probeer uitredeneer nie, want hy besef hy het hier met God te doen. Met God se wonderwerke, God se woord, bokant sy verstand, sy begrip. En daarom die geloofswaarhede in God se woord staan vas soos vaste beginsels. En dan bedoel hy die Christen hou voortdurend daaraan vas en hy bevestig dit met sy lewe en hy bely dit en hy handhaaf dit en hy volhard onwrikbaar daarin. Hy sê in die geloofswaarhede, kort en krachtig, dit wat ons elke sondag bely, vind die Christen sy vreugde en sy vastigheid in die lewe, sodat ons kan sê, om met volle gemoedsrus te kan lewe en te kan sterwe. En dan sê hy vir Erasmus, hou jy dan maar vas aan jou twyfelaars, en akademici, totdat Christus jou ook roep. Hou jy dan maar vas aan die twyfel, wat die redenasie, of die menslike begrip, of die akademie bring. Want die Heilige Gees, sê Martin Luther, die Heilige Gees is nie 'n twyfelaar nie. En dit is nie twyfel of maar net menings wat hy in ons harte geskryf het nie, maar beginsels. Seker en vaster as die lewe self of alle ondervinding, vaster en sekerder as enig iets wat ons in hierdie lewe ervaar of ondervind. Die Heilige Gees is nie 'n twyfelaar nie. Hy het gekom om ons te oortuig van die waarheid. Geliefdes, ek dink ons kan vandag nog hierdie woorde van Martin Luther vir die mensdom van ons tyd kan ons sê. Vir die mens wat alles met sy verstand wil uitredeneer. In daardie tyd was dit die Grieke, die Gnostici, die mens redeneer van homself af na God toe. En so deur middel van kennis en bepeinsing kom hy by God uit en kan hy uitsprake maak oor God. Om die verstand uiter te redeneer, dit het hulle dan op die troon in die plek van God geplaas, in plaas daarvan dat God met die mens praat deur sy woord.
En dan is daar weer die mens wat sê, alles is relatief, niks is absoluut of onveranderlijk nie, niks staan vast nie. Dis hoe die mense van vandag dink, niks staan vast nie. En hulle het weer hier die denkraamwerk, waarvolgens hulle dink, die Bybelse waarheid, as hulle met die Bybelse waarheid bezig is, dan kan dit verskillend geïnterpreteer word. En daarom geliefdes, ons sien hoe lyk die wereld waarin ons leef en hoe dink hier die wereld waarin ons leef. Ons het die mens wat alles dan wetenskaplik wil bewys en controleer. Ons kan sê die spreekwoordelike sien is glo. En ons het dan die verligte mens, niks staan vas nie, niks is seker nie, dit bly altyd te vraag, en omdat daar niks is wat vas en seker is nie, is daar nie beginsels nie. Is daar nie beginsels nie, daar is willekeer, daar is twyfel. Ook so, wanneer die mense met die woord van die Here bezig is, met die geloofswaarhede. Kom ons luister na die geloofswaarhede, ietsie daarvan, die maagdelike geboorte van ons Here Jesus Christus, verwek deur die Heilige Gees, wat ons elke Sondag bely. Hoe sal hier die wereld, wat so dink soos wat ek nou aan u gesê het, hoe sal hier die wereld die geloofswaarheid hanteer? Hoe sal die wereld aanneem en aanvaar dat God mens geword het? Dat hy met ons is. Dat hy die nederige gestalte van een mens aangeneem het, God in die nederige gestalte van een mens aangeneem het, in een krib gebore is, om die redder van die hele wereld te kom wees. Dat hy gekruisig is vir ons sonde. Die mens van vandag het een probleem al met sonde. Hulle sal soos daar die fariseer sê, wat sê, ek kan voor God staan. My saak met God is reg. Ek is nie in sonde ontvang en gebore nie, of daar is net 'n deel van die sonde, of 'n deelkie van die sonde in my. So mens kan ook sê, ek het Christus nie meer nodig nie. En dat hy gekruisig is vir my sonde, hang hy aan die kruis. Dat hy opgestaan het uit die dood, die sonde en die dood oorwin het en vir my die lewe gegee. Dat hy daar aan die kruis gehang het, totaal van God verlate, so dat ek nooit deur God verlaat sal word nie. Geliefdes, vir ons is dit soos musiek in ons ore, as ons hier die woorde hoor. Maar dit pas nie in die denke van die wereld nie, en die mense van die wereld nie. Vir die wereld is dit nie logiese denke nie. Dit het nooit ingepas nie. In die evangelie volgens Johannes hoofstuk 1 vers 9 en 10 staan daar, die ware lig wat elke mens verlig was aankom na die wereld toe. Hy was in die wereld. Die wereld het deur hom tot stand gekom
en toch het die wereld om nie herken nie. Toch het die wereld om nie herken nie. Hoeveel te meer nie in ons tyd nie. Die wereld wou dit daar die tyd nie sien nie, vandag nog nie sien nie. Die wereld wou dit daar die tyd nie hoor nie, en vandag nog nie. En die wereld wou dit daar die tyd nie dink nie, vandag nog nie, want die wereld kan dit nie dink nie. Daarom het hulle hom gekruisig, en word hy vandag nog gekruisig. Die oog van die, kom ons sê dalk wetenskaplike kritiese denke, of die mens wat alles wil uitredeneer van ons tyd, die oog van daar die mens kan dit mos nie sien nie. En die oor kan dit mos nie hoor nie. En die hart kan dit mos nie na vore laat kom nie. 'N koue wetenskaplike kritiese hart kan nie die liefde van God na vore bring nie. Die oog van die verligte mens van ons tyd, waar niks vas staan en niks seker is nie, sien maar twyfel of wonder, of môre sien ek weer anders. Die oor hoor, maar twyfel of wonder, of die oor reg gehoor het, of môre hoor ek dan weer iets anders. En die hart is vol twyfel, kan dit nie na vore laat kom nie. Want eers dit waarvan die hart vol is, kan die mond van oorloop. Die geloofswaarhede, die wonders van God, laat hulle nie beskryf nie. Dit word alleen aan die mens meegedeel. En daarom inderdaad die woorde van hierdie teks ook, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, want die oog kan dit nie sien van die mens nie, en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van 'n mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. Dit het hy gereed gemaak vir die wat hom lief het, vir sy kinders. Hoe het hy dit gereed gemaak? Deur die kragtige werking van sy gees in die harte van sy kinders. Sodat hulle wie hom lief het kan sien met geloofsoë. En hulle wie hom lief het kan hoor met geopende ore wat die Gees ons gee. En sodat hulle wie hom lief het, sy harte vol geword het van die liefde van God, die wonderwerke van God, en hulle monde oorloop soos 'n fontein, sodat daar getuig kan word van Jesus Christus, ons gekruisigde en opgestane Heer. Getuig kan word van God se liefde vir ons sondaar mense in Jesus Christus, en ons die liefde kan dra. En ons hierdie liefde kan beskerm. En ons ook kan stry daarvoor. As Martin Luther
oor die vrijheid van die mens praat, dan sê hy, die vrijheid het gaan oor die mens kan een keuse uitoefen. Daarom het hy in Erasmus ook iets gehad. Maar as hy oor die vrijheid van die mens praat, dan sê hy, een mens kan kies vir die dinge onder hom. Binnen sy begripsvermoe. Maar hy kan nie kies vir die dinge bo hom nie. Bo sy begripsvermoe nie. En daarom hy kan dus nie kies vir die geloofswaarhede of die wonderdade van God nie. Dit wat God in sy genade en liefde in Jesus Christus vir ons gedoen het nie. Die mens kan nie daarvoor kies nie. Alleen deur die kragtige werking van God die Heilige Gees is dit moontlik. Alleen so kan die mens dit in sy hart hê. Die wonderdade van God word ons meegedeel om kinderlik te glo deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ja, vir die Jode in Korintiërs is die kruis 'n aanstoot. Want hoe kan hulle lang verwagte Messias aan daardie paal van skande sterf? 'N paal vir misdadigers. Dit is mos nie 'n koning. Dit is mos nie 'n koning wat hulle eersdaags die wêreld heersers moet maak nie, wat aan 'n paal van skande sterf. En die Grieke, wat hulle bemoei het met kennis en bepeinsing, om van die mens af by God uit te kom, en oor God te redeneer, en nog iets moet presteer om die weg van redding te vind, vir hulle is hier die kruisboodskap ook onsin. Dwaasheid. Daar kan toch nie lewe en verlossing van so'n skande dood kom nie. En die mens lewer ook nie 'n prestasie nie. Maar die wat deur God geroep is, die wat deur God geroep is, besef dat die kruis is die krag van God. Die sonde en die dood is oorwin. En hulle besef dat die kruis is die wysheid van God. God alleen weet wat vir 'n ellendige sondaar mens goed is. Vir hulle is die kruis alles en hulle lewe, in hulle lewe hou hulle voortdurend daaraan vas, bely dit, hulle handhaaf dit, hulle volhard onwrikbaar daarin. Hulle het nie slimmer redenasies oor die kruis en die opstanding nodig nie, die wat deur God geroep is. Want dit wat mense hoog ag, het in God se oë nie baie waarde nie. En dit wat God hoog ag, die kruis, maar wat die mense, die Jode, die Grieke, as die swakheid van God sien, dit is die krag van God. En dit het alle waarde. En daarom kan ons, die gelowiges, die kinders van die Here, ons wie God lief het, omdat ons hom ook lief het, ons kan God dank,
dat hy die alwetende, dat hy die heilige, dat hy die almachtige, maar bovenal die liefdevolle God. En soos die Duitse theoloog Karl Barth gesê het, die God die gans andere. Sy wee is nie ons wee altyd nie, en sy gedagtes nie ons gedagtes nie, dat hy oor alles beskik en dat hy alles bepaal. Want as sondaar mense soos ons, ons wie sondig en swak en onverantwoordelik is, as ons moes bepaal en uitredeneer die geloofswaarhede van God, dan het ons onsself in die grootste geestelike elende ingedompel. Soos daar die fariseer, wat dink hy, sy saak met God is reg. Of soos die Jode en die Grieke in ons skrifgedeelte, of soos die Rooms-Katolieke Kerk. Kyk waarby het hulle uitgekom. Of soos die mens van vandag met sy denkraamwerk. Die mens wat alles wil uitredeneer. Die verligte mens vir wie niks vasstaan nie. Maar wanneer ons deur God geroep is, deur God gegryp is, beheers word deur sy gees, God se liefde diep ingegryp het in ons harte, dan kom ons uit by dit wat God vir ons gee in sy woord. Sy genade en liefde in Jesus Christus. Die geboorte van Christus, sy kruisdood, sy opstanding, sy hemelvaart, sy wederkoms. Dan is ons by die dinge, die kern van die evangelie, waarop dit werklik aankom, en die liefde van God, waarop dit werklik aankom, in die kerk, in die gemeente, en in die lewe van elke gelovige. Ons dank die Here God, dat hy deur die eeuwe die gelowiges geroep het, om vir hom te getuig. En sy geloofswaarheid vir hulle gereed gemaak het, as vaste beginsels om dit te bely en elke dag in die vertroue te lewe. Amen. Geliefdes, kom ons dank saam. Vader, ons dank U dat ons gevoed is in die geloof, dat ons vanmôre weer kon hoor hoe Here U geloofswaarhede kan net ons eie word deur die kragtige werking van U Gees in ons harte. En ons dank U Here dat elke Sondag, wanneer ons rondom U woord by mekaar is, U diep ingryp in ons harte. En U wonderwerke so deel van ons lewe word, dat dit baie groter is as die dinge wat ons elke dag sien en ervaar.
en dat ons in stil vertrouwen elke dag kan leven. Ons dankie dat U voor ons elkeen geroep het om te getuig van Jezus Christus, ons gekruisigde en opgestane Heer, ons Heiland en ons Verlosser. Dat ons ons nie sal skaam vir die blye evangelie nie. Ons dankie dat ons kan stry vir die blye evangelie. Juis ook in ons tyd. Maar soos wat die gelowiges ook deur die eeue moes stry vir die suiwer evangelie, dat U ons ook geroep het om dit te doen. Ons dankie vir alles wat U vir ons gee, wat ons het, wat ons kan geniet, o Here. As ons dit wil opnoem, dan is dit te veel om van te vertel. Ons dankie in Jesus' naam. Amen. Geliefdes, kom ons sing dan ten slotte saam. Uit Gesang 255. Ons sing verse 1 tot 3. Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in vrede.
Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van u wees en bly. Amen.